Want ons is in 'n lewe waar gemak absolutely thrive. Comfort zone is king. As jy gaan dink, jou inkopies, jou kruideniersware, selfs jou entertainment kom na jou toe. Dit dis accessible. Jy hoef nêrens te gaan nie. Jy kan alles aanlyn order en alles kom net na jou toe. En dis 'n resep wat isolasie soveel moeiliker of makliker maak eintlik, laat jy daarin bly. Jy sien, waar ons nou vandag onsself bevind, is instead of us saying, "Lord, here I am, send me," sê ons, "Lord, here I am, send it to me." Or, "Lord, let it come to me." Ons wil nie meer uitgaan. Ons wil nie meer die kanse vat om in die Here se teenwoordigheid in te beweeg nie. Ons wil eerder sit en wag laat dinge na ons toe kom. Laasweek by die mannegroep ook sê iemand dit so mooi. Hulle sê, jy weet, voorheen het McDonald's, hulle het 'n reël gehad: as hulle nie binne 10 minute vir jou jou kos kon uitkry, dan kry jy dit verniet. En dis presies wat ons met die Here ook doen. Nie binne 10 minute en die Here, dan wil ek waai. Daar's geen geduld meer nie. En gemaksone maak dit super super moeilik vir ons om nie grense te skuif nie. Gemaksone is, ek dink ek kan genoeg beklemtoon hoe gevaarlik complacency in 'n gemaksone is nie. Jy sien, in 'n gemaksone sak ons ons hande. We let our guard down. Ons is minder waaksaam oor die dinge rondom ons. Ons vergeet van ons prioriteite. Ons lonte raak baie korter en dit lei net na 'n plek toe waar jy nie wil wees nie. In 'n gemaksone is dit net 'n kwessie van tyd voordat die bom bars en jy verloor jou posisie van eer in God vir 'n oomblik. Gemaksone is iets wat 'n mens nooit in gemaklik moet raak nie.